Goeiedag almal. Ek is vandag hier in die huis by Leon en Leon gaan vir ons 'n bietjie vertel oor sy huisorgel. Dit is nou een van ons nuwe projekte hierdie waar ek 'n bietjie onderhoude voer met medemusisi en dan hoor ons wat die manne doen en die dames doen en hoe hulle hulle self handhaaf en hoe hulle hulle self voorberei en also in hierdie geval van Leon is die eerste keer wat ons nou 'n onderhoud gaan doen oor sy huisorgel. Nou Leon, vertel gou-gou vir my punt nommer 1. Waar kom die orgel vandaan? Dit is 'n Suid-Afrikaanse orgelbouers orgeltjie, model HNK of HSK. Hulle het mos sulke modelle gehad, A, A, B, B, maar hy is so snaakse een. H. In 1969 en hy het eers in 'n kapelletjie gestaan. Ja. Die kapelletjie was waar? In Johannesburg by 'n kraaminrigting. Ja, daar moet gespeel word vir die babies, nee. Ja, dit is iewers in 'n ou vir die musiekleier. O, okay. Ek dink hy is binne in die boek. En toe het Lenet Boerigter hom gekoop. Lenet Boerigter is die dogter van Pieter Delen. Oh, dis nou oubaas Delen. Ja. Okay, goed, ja. En oor hulle broer ook Anton Delen, trompetspeler. Okay. En sy het toe haar pa se huisorgel geërf en toe verkoop sy die orgel aan Prof Wim Viljoen. En hy het hom weer toe nou aan my verkoop. En ek het hom van 2013. Okay, so julle is nou al mooi vertroud met mekaar. Ja. Nou vertel gou-gou vir my, Leon, die samestelling van hoeveel registers het hy of hoeveel, hoe praat die Engelse man praat van ranks? How many ranks? Hy het eintlik, dis 'n boerevernekery hierso. O, okay. Hy het net twee, twee en 'n half registers. Hy het 'n roerfluit 8 voet. So dit is nou die roerfluit. Ja. En hy het 'n prestant 4 voet. En dan het hy 'n harmoniese 16 voet. Kan ons dit gou vir hulle demonstreer? Ja. Okay. Goed, daarso begin hy nou. Klink regs hier. Okay, en dan Dan harmonies. So nou dan sit die harmoniese 'n kwint. Ja, 'n kwint is en dit is sy eie pypies. Hy het sy eie pypies. Okay, so Partykeer maak hulle maar net van die fluit weer gebruik. Met draadjies. Ah, okay, so hierdie Maar is hy het sy eie 12 pypietjies. Okay. So hy het 2 en 'n halwe registers. Nou sê gou Wat opgaan tot by 2 voet. Al is hy 1 voet, daai boonstoktafel het nie pype nie. Okay. Nou sê gou vir my hierdie daai pys in 8 voet is Is tot en met tenor C. Is hy 8 voet. Onderste oktaaf is die fluit 8 voet. Okay. Nou goed, as ons nou gou-gou hier kyk, so jou daai pysin op die groot. Hy's 'n eenheid met die oktaaf. Met die oktaaf. Met die superoktaaf. En dan is dit hy wat hardloop tot die voorlaaste middel C op die pedaal. As jy Op die pedaal het hy nou ongelukkig net die prestant 4 voet. O, okay, goed. So hy gaan reg deur. Oh, okay. En die fluit 8 voet gaan ook reg deur. Dis net die 16 voet wat die kwint is. Okay, so hierdie 8 voet daai pysin is nie op die pedaal nie, daar is nie 'n koppelaar nie. Daar is nie 'n koppelaar nie. Okay. Goed, en dan nou op jou fluit is ook dieselfde idee. Ja. Okay. En dan op die swel sit hulle dit 'n bietjie verder, brei hulle 'n bietjie Ja, verder, hulle het nee. vir ons 'n 1 en 1/3 bygesit. Okay, en 'n 1 voet as jy nou. Ons sal die En dan het jy die kwint. Ag, die 2 voet Die fluit. kwint is eintlik van die prestant afgelei, nie van die fluit nie. O, interessant. Ja, so en hy het 'n tremulant, maar dan bewe die hele orgel. Kan ons hoor hoe klink die orgel Ja. uit bewe? Ja. Ek het hom laat stadig gestel. O, okay. Goed nou, en jy die toetieknop werk nie, hy is daar vir. Okay, so. Maar hier so min registers, jy het Ja, nie jy het nie 'n toetieknop nodig nie. Okay, nou wil ek graag gou by jou hoor. Kan ons vir 'n oombliekie net, jy het net hier langsaan oopgemaak, maar kan ons net gou ietsie oopmaak daar, ja, net gou wys ek. Right, kom ons gaan nader. Ah, kan julle sien. Okay. Ek sal al twee kante oopmaak want. Okay. Goed, wat het ons nou hierdie kant, Leon? Wat is die 8 voet fluit? Aha. Hy het sy eie dakkie, dis hoekom hy so bietjie gekrop is. Oh ja, ek sien. Want alles is in 'n swelkas. Daar is die sweldeure. Ek weet nie of jy hierdie kant hoor. O ja, ek sien daar is die swelkas. Okay. En dit is die 5 en die harmoniese 16 voet. Aha. En dan hierdie tot en met die kleintjie daar is die prestant 4 voet. Okay. Ja. Okay. Wil jy windmotor so goed sien? Oh, jy kan vir ons wys as jy dit maklik bereikbaar is. O, okay, daar. Oh. So al die kontrapsies word gedryf hierdeur. Ja, daar is die windmotor in. 1969 se tegnologie. Okay. En sy gelykrigtertjie en die blaasbalkie is vertikaal, nie horisontaal. Okay. En aan die ander kant is die roerfluit. So, daar's twee volledige pypreekse en dan daai harmoniese pypreeksie, nê? Nee. Okay, ja, sien julle die roerfluit? Hy het die dekseltjie op met die skoorsteentjie. Dit is chimney flute. Ja, die sogenaamde chimney flute. Okay. En op tot sy 2 voet hier in die hoekie. Ja, daai houtpype daar is alles deel die onderste klomp van die roerfluit. Okay. So met sy dekseltjie. Hierdie is weer die kwint. Aha. En hierdie is die roerfluit. Okay. Wat dan verder na onder toe. Ja. Okay, goed. Right. Ja, en jy kan hulle maklik uithaal en hulle aangaan. Nou Leon, ja. Kan jy vir ons dalk 'n psalm speel? Laat ons hoor op die fluite en op die pres en op die Jy moet maar sê wat ek moet doen. Prestante. Okay, kom ons stop hom. Sal my guns. Okay Leon, watter psalm gaan jy nou vir ons speel? Psalm 42. Aha. Ek het die toesjeswoorde voor. Aha, sê gou vir my, hoe gaan jy hom nou vir ons instel? Kom ons begin net eers met die, ek wil amper sê die orgel se basis, sy roerfluit 8. Roerfluit 8. Al staan dit nie daar nie. Aha. En dan op die pedaal het jy nou net die 16 en 8. Okay, goed. Sy basis. OK, kan jy vir ons dalk dit weer speel of 'n ander psalm, en dan maak jy hom vir ons 'n bietjie meer harder, met jou 'n bietjie statigheid aan met 'n mooi lied kan verleen. Moet nou nie lag vir my registrasietegniek nie. OK. Mooi man. Okay, so die bure kan regtig nie. Die bure kan nie kla nie. En as dit nou 11:00 die aand oefen, wat baie min gebeur. Ek het nou die swelkas toegemaak, okay. Dan is dit ook. Okay. Ja. Ja, so dit is 'n mooi gentle, mooi matige, wat is die woord? Dit is 'n rustige orgeltjie as ek dit nou so kan sê. Ja, en die roerfluit is regtig is 'n verskriklike mooi register, en hy is vir my, dis tog as hy vir orgel bietjie harder is as ander huisorgeltjies, want hy het eers in 'n kapel gestaan. Ja. Hy is bietjie harder geïntoneer. Ja. Maar hy is glad nie oorweldigend nie. Dit is 'n mooi. Hierdie is wel swaar fake. Ja, is dit is fake. Okay, so hulle is nie sprekend nie. Ja. Okay. Nou, vriende, daar het u dit nou. Leon, ons wil jou baie dankie sê vir die demonstrasie. Ek weet dit was nou alles op die ingewing van die oomblik. Hy is eintlik nou baie kwaad vir my. Ek het gehoor hy gaan my iets aandoen. Maar ek wil vir jou baie dankie sê vir die geleentheid om na jou mooi huisorgel te kyk en dat jy vir ons gedemonstreer het. En baie dankie ook Leon vir die ekskursie daarna, wat is die gemeente? Gereformeerd Meyerspark. Gereformeerd Meyerspark gemeente, daar is ook 'n pragtige orgel. En ek hoop u het geniet wat ek geniet het nou vanoggend. Baie dankie Leon. Dis 'n plesier. Daar is hy. Okay.